Hartelike goeiedag, liefdes van ons Here Jesus Christus. Ons is vandag hier buite in die natuur want ek lees vir ons uit Psalm 19. Psalm 19 gaan oor die algemene openbaring, die natuur wat God geskaap het en ek lees vir ons daar van vers 1. Vir die musiekleier, 'n Psalm van David. Die hemel vertel die eer van God en die uitspansel verkondig die werk van sy hande. Die een dag stort vir die ander boodskap uit en die een nag kondig vir die ander kennis aan. Daar is geen sprake en daar is geen woorde nie. Onhoorbaar is hulle stem. Hulle meetsnoer gaan uit oor die hele aarde en hulle woorde tot by die einde van die wêreld. Vir die son het hy daarin 'n tent gemaak en die is soos 'n bruidegom wat uitgaan uit sy slaapkamer. Hy is bly soos 'n held om die pad te loop. Sy uitgang is van die einde van die hemel af en sy omloop tot by die eindes daarvan en niks is verborge vir sy hitte nie. Nou geliefdes, hierdie hele psalm gaan oor die natuur wat God geskaap het en daarom praat hy hier oor die natuur in die skrif hier. Daar is die algemene openbaring waardeur God homself ook laat ken aan die mens. Nou hierdie psalm kom vertel vir ons van hierdie algehele openbaring. Ons kan deur die natuur in aanbidding en in bewondering voor die ware God verskyn. En as ons lees wat die psalmdigter hier vir ons kom skryf, dan kan ons nie anders nie as om die Here te aanbid, want die psalmdigter kom praat van die Here wat skepper is van alles wat ons sien. Maar hy onderhou dit ook. Ja, die Here het nie die wêreld geskaap en toe ver weggestaan en gekyk hoe die mens voortgang op sy eie nie. Nee, die Here is nog elke liewe dag besig en betrokke by sy skepping. Ja, hy gee die reën op die regte tyd, hy gee die hitte en die son op die regte tyd. Hy gee vir ons wat ons nodig het. En daarom kan ons as gelowiges uit hierdie psalm vertroue kry dat die Here in beheer bly van hemel en van aarde. En as ons dan kyk na hierdie psalm, die hemel vertel die eer van God, skryf hy daar in vers 2. Ons kan deur die natuur besef wie die ware God is. En ja, ons gaan later by uitkom by die hele skriftuur en hoe die Bybel en die wet en die woord van God ook belangrik is, maar deur die natuur kom ons tot die besef van wie God is. En dan skryf die digter hier hoe die Here deur die hele aarde iets van sy wonderbaarheid openbaar. Hy skryf daar van die son, hoe hy vir die son 'n tent gemaak het. Hy het vir hierdie groot, magtige son 'n plek in die heelal gegee. Die son kan nie daarvan weggaan nie. Die son kan nie sy eie koers bepaal nie. Die Here het hom geplaas presies waar hy moet wees, op die regte plek, sodat ek en jy op hierdie aarde kan wandel en hom kan eer en verheerlik. En dan skryf die digter verder hoe die son sy pad stap. Soos 'n blye held gaan hy dag na dag uit en stap hierdie koers wat God vir hom voorgegee het. En hy gee vir ons hitte, hy sy omvang en sy strekking bedek die hele aarde. Die son se strale gee vir ons voeding, gee vir ons groei, laat ons plante groei. En dis hoe die Here sy skepping onderhou. Die Here is betrokke. Maar net soos die Here betrokke is by die onderhouing van sy skepping, so is die Here ook betrokke by ons verlossing. Want liewe geliefdes in ons Here, die Here het ook die koers wat sy seun moes stap bepaal. Hy het sy seun op die regte tyd, op die regte oomblik in die volheid van die tyd na hierdie aarde toe gestuur om vir my en jou te kom sterf. Net soos 'n bruidegom met Christus sy hemelse woning, sy hemelse tent verlaat en op hierdie aarde kom wandel om my en jou te kom red. Christus is 'n brawe held wat sy koers stap. Christus het geweet die koers wat hy moet stap gaan lei tot by die kruis. Hy gaan sy bloed moet uitgiet. Hy gaan sy lewe moet gee om my en jou te kom red. As ons dan na die son kyk, kan ons tot besef kom wat Christus gedoen het, want ons Here Jesus Christus het self onder hierdie son kom wandel. Hy wat die skepper is, waardeur hierdie son gemaak is, hy het onder hierdie son kom loop, sodat die strekking van sy liefde elkeen van ons kan bedek. En daarom, geliefdes, kan ons na die son kyk, elke liewe dag en weer besef wat Jesus Christus vir ons kom doen het. Ons kan na die son kyk en besef, God het sy hande om ons kom vou, deur sy seun wat sy lewe gegee het. Elke dag het ons deur die krag van die Heilige Gees, die teenwoordigheid van die skepper van hemel en aarde wat in ons midde is,
Laat ons daarom nooit twyfel in hierdie wonderbare God nie. En laat ons hom aanbid en hom verheerlik tot hy weer kom. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, Here, ons aanskou hierdie majestiese son. En dan kom ons in aanbidding voor U, o Here. Want ons besef U is die skepper van hemel en aarde. U voorsien aan al U kinders, maar U het ook aan ons verlossing voorsien deur U seun wat U gestuur het. Hy wat die geregtige is, hy het sy lewe kom gee sodat ons onder hierdie son U kan loof en prys. Lei ons daarom deur die Gees om altyd in aanbidding en in bewondering voor U te verskyn. Amen.